Janice, vir jou en Keanu wil ek baie dankie sê van dat julle in my lewe gekom het. Dit is absolute eer. Ek is baie baie lief vir julle. Julle beteken vir my die wêreld. En ek dink ons gaan 'n goeie pad saam stap. Dit is net vir my elke dag wonderlik om wakker te word en ek weet julle is in my lewe. So